Hoe merkwaardig is dit nie? Hierdie klein olyf dra iets kosbaars binne in hom. Olie. Maar die olie kom nie net van self nie. Dit moet deur 'n hele proses gaan. 'n Proses van druk, parsing, wag en tyd. En net so werk die Here ook baie keer met ons as mense. Ons wil dikwels ons roeping hê sonder die proses. En ons vra die Here, Here, wat maak ek hier? En dikwels antwoord hy, dat ek jou eers voorberei. Die woord sê in Efesiërs 2 vers 10, want ons is sy skepsel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke. Jy is nie toevallig hier nie, jy het 'n roeping. Maar roeping begin nie by doen nie. Roeping begin by word, 'n proses. Jesus vorm ons. Hy druk op plekke wat ons nie verstaan nie en laat sekere dinge sterf. Hy sny weg, hy verfyn en dit voel soms ongemaklik. Maar net soos die olyf gepers moet word om die waardevolle olie uit te kry, gebruik die Here ook ons seer om iets heiligs uit ons uit te bewerk. Net soos hierdie olyf gepars moet word om die olie vry te stel, gebruik die Here ons swaar kry om iets heiligs uit ons uit voort te bring. Berading help mense dikwels om weer perspektief te kry. Dat die pyn nie verniet was nie. Dat die proses betekenis dra en dat God steeds besig is. By Refoa glo ons jou storie, jou wonde, jou herstel is deel van jou roeping. Wat God genees, gebruik hy ook. Wat hy herstel, stuur hy uit. Miskien is jy nog in die persing. Maar moenie moed verloor nie. Vertrou die proses. Die olie kom.